Mense, julle moet begin wakker skrik. Vir die wat my nie ken nie, my naam is Peer, ek is 43, ek is pa van 5. Ek bedoel dit nie op 'n disrespekvolle manier om te sê julle moet wakker skrik nie. Ek bedoel dit op 'n goeie manier. Ons as mense het drome. Jy het jou drome wat jy wil laat waarkom, jy het 'n legacy wat jy wil bou vir jou toekoms vorentoe. Maar jy het altyd daai mense wat in jou gesig lag en vir jou sê, "Ag, jou drome is kak, dit gaan nie werk nie." As ek jy goeie raad kan gee, hou daai drome vir jouself. Jy deel dit met niemand nie. Want jy weet wat jy wil achieve, wat jy wil bereik. Deel dit met mense wat jy sal bystaan en jy die raad gee en die regte advies gee hoe om jou drome in plan en in aksie te sit en dit te maak werk. Van wat ek op hierdie digitale program afgekom het, dat ek vir myself die Legacy Builders program gekoop het, waar familie, vriende almal vir my gelag het en sê dit gaan nie werk nie, mors jou geld. Ek het myself 'n belofte gemaak. Dis 2 en 'n half jaar wat ek gesukkel het om hierdie program in te kry, om die geld bymekaar te kry. En ek het myself 'n belofte gemaak, voor die einde November die jaar gaan ek vir my daai Legacy Builders program koop. Want ek wou op die hoogste program begin het. En ek het dit reg gekry. Ek het 22 September te koop ek die program aan. Toe die Here my gebless met daai geld. Net oor een simpel ding wat ek gedoen het. Ek het daai negativiteit uit my lewe uitgeskuif. Mense wat my in my gesig gelag het, ek het hulle van my skarp, ek los hulle uit. Ek skuif hulle net my lewe uit nie, maar ek luister nie wat hulle te sê het nie. Jy kan vir jou toekoms bou. As ek sê, hou jou drome vir jouself. As jy consistent het en jy die mindset, kan jy enigiets doen. Vat byvoorbeeld in jou situasie waar jy sit. Vat 'n gewone 500 ml botteltjie water. By Checkers kos hy byvoorbeeld sê 8 of 9 rand. As jy lughawe toe gaan, kos daai selfde botteltjie water kos hy dalk 12 tot 16 rand. Klim jy op 'n vliegtuig, daai selfde botteltjie water, gaan jy 30 tot 35 rand betaal. Selfde water, selfde bottel. Maar net die location waar daai water is op 'n ander plek. So dis presies dieselfde waar jou lewe is. Dis waar jy gebaseer is in jou lewe. So jy sit dalk nou op die verkeerde plek waar daai agter dat botteltjie water is. Waar jy nou waar daai botteltjie water op die vliegtuig is van sê 35 rand is. Dit is waar jy jou lewe wil hê. En net jy kan daai skuif maak. Niemand anders kan dit doen behalwe jy nie. So as jy meer wil weet oor wat hierdie digitale program kan doen en hoe dit jou lewe kan verander, hoe dit jou inkomste kan verander. Los my die woord "verander" in die comments of gaan bo in my link in my bio, is my selnommer. Stuur vir my WhatsApp en ek sal vir julle 'n PDF stuur in Engels en in Afrikaans wat vir julle alles verduidelik oor wat hierdie program gaan.